Goeiemôre vriende, baie welkom op hierdie Woensdagoggend wat ook gelofte dag is by ons oordenkings uit Sherwood gemeente uit. En ja, dit is regtig wonderlik vir ons dat u op hierdie manier deel bly van die gemeente en deel in ons as Sherwood gemeente. En ons wil ook sê is regtig baie welkom. Ons wil ook sommer vra, want in hierdie tyd is dit mos nou baie moontlik dat daar nuwe mense deel word en ons nie almal so inligting al het nie. So as daar mense is wat vanoggend hierna luister en jy het nie ons Sherwood gesels gekry gister nie, dan moet jy asseblief jou e-posadres vir my stuur. As jy jou e-posadres vir my stuur, dan gaan ons jou bysit op daai lys wat die Sherwood gesels kry. Dit is 'n nuusbrief wat ons van tyd tot tyd gaan uitstuur met sekere belangrike inligting wat ons aan gemeentelede wil kommunikeer. So jy is baie welkom om 'n e-pos vir my te stuur. Baie mense het gevra, gaan ons 'n gelofte diens doen? Ons mag nie regtig, ons het in die verlede altyd 'n gesamentlike ringsdiens gedoen. Ons kan dit nie hierdie jaar doen nie. Ons gaan vanaand 7:00 'n Zoom diens hê. So die e-pos sal daarvoor uitgestuur word. Hy nou met 'n mooi koppe, want dit is nou verskillende e-poste. So vanaand sinne, as jy op vanaand sinne wil gaan en jy kry nie 'n e-pos nie, omdat jy nog nie gesê het jy wil die e-pos oor die Zoom diens hê nie, dan moet jy dit vir my laat weet. Dan sit ek hier by daai lys by. Die ander lys is doodgewoon vir die nuusbrief wat mense ontvang. So ek hoop ek het dit mooi verduidelik. En sommer terwyl ek dan op dit besig is, baie dankie aan mense wat kom sê, maar ons moet hulle bysit in hierdie Sherwood oordenking groep. Hulle wil ook hierdie oordenkings ontvang en daarin deel. Baie dankie daarvoor. Ons het regtig groot waardering daarvoor en groot waardering vir elke mens se terugvoer ook. Baie dankie ook vir almal wat 'n bydrae gemaak het. Dat ons vir die kinders ook hulle hoodies kan laat maak. Ons wil ook daarvoor sê, ons is baie dankbaar teenoor U, ons baie dankbaar teenoor die Here wat dit vir ons moontlik maak. Ons is in ons oordenkings by Sagarius 6 by die 8ste gesig. Ek het weer 'n gesig gesien. Daar was 4 strydwaans wat tussen 2 berge uitgekom het, berge van koper. Daar word algemeen aanvaar dat hierdie 2 berge en berge van koper eintlik die poorte van die hemel simboliseer. Voor die eerste strydwaan was bruin perde, voor die tweede swart is, voor die derde was wit perde en voor die vierde skimmels. Ek het vir die engel wat vir my die gesigte moes uitleg gevra, wat beteken dit meneer? Hy het vir my gesê, die strydwaans het gestaan voor hom aan wie die hele aarde behoort. Vriende, moet dit baie mooi hoor wat hier staan. Die strydwaans het gestaan voor hom aan wie die hele aarde behoort. Nou gaan hulle in die 4 windrigtings. Die strydwaan met die swart perde gaan noord, die met die wites gaan agterna en die met die skimmels gaan suid. Toe die skimmelperde weggetrek, wou hulle die aarde deurkruis, maar eers toe die engel sê, spring weg, deurkruis die aarde, het hulle dit gedoen. Die engel het vir my geskree, kyk, die wat noord gaan, bring die gees van die Here daarin. Nou vriende, hierdie is 'n baie interessante gesig. Ek dink die ander kon ons eintlik soort van self uitpleis en uitfigure en sê, ja, maar dit maak sin. Ek verstaan dit eintlik as ek dit lees en ek kan daaroor dink. Maar hierdie een is klein bietjie anderste. Kom ons gaan bietjie terug. So hier is 4 strydwaans. Hulle is gereed om uit te gaan, is duidelik dat hulle van God afkom. En dan is 'n belangrike punt om te verstaan. Niks gebeur voordat die opdrag gegee word. Dit is baie belangrik. Ons mag nie dit mislees nie. Dis nie maar net sommer iets wat gebeur nie. Dis direk 'n opdrag van God. Hierdie perde moet wag totdat die engel vir hulle sê, gaan. Nee? So God is totaal in beheer van dit. Dit is baie belangrik dat ons dit hoor.
dan 'n groot belydenis wat hier gemaak word, 'n groot standpunt wat ingeneem word, is dat die Here is oor alles. Nou vir my, jou klink dit normaal, nê? Ek meen, dit is vir ons niks vreemd as hy sê die stryd waar ons het gestaan vir hom en wie die hele aarde behoort, nê? Ek en jy bely dit gereeld. Ons moet net onthou, dit was nie noodwendig die belydenis in hierdie tyd nie. In hierdie tyd het hulle baie gedink dat elke god is beperk eintlik tot die land waar hy aanbid word en tot die land, sê maar, waar sy tempel sou staan. Die hele waarheid dat die hele aarde aan God behoort. Dit was nie so algemeen aanvaarde besef nie. En die Here kom beklemtoon dit. En daarom dan hierdie perde gaan in al die windrigtings en hulle deurkruis die hele aarde, want die hele aarde behoort aan God. Die derde interessantheid is dat daar baie klem gelê word op die perde wat noord gaan. Noord word uitgesonder. Nou hoekom? Wat lê noord van Jerusalem? Babel. God se gees gaan daarheen. God se gees gaan daarheen met 'n dubbele doel. Aan die een kant is dit om te oordeel oor hierdie mense wat God se kinders soveel skade aangedoen het. Die ander kant gaan dit uit om die ballinge wat nog daar is aan te moedig om terug te keer na die beloofde land toe. Hulle moet terugkeer na die land toe waar God hulle geplaas het, wat God vir hulle gegee het as 'n geskenk. Hierdie gedeelte wil eintlik ook om hoop bring, hè? En sê maar, God is aan die werk. Hy is besig. En sy gees is wat mense oortuig. En as ek en jy nou vra, hier sit ons aan die einde van 2020, 'n verskriklike jaar. Wat wil ons hieruit vat? Wat gaan ons uit hierdie teks vat vir vandag? Dan wil ons juist hier goed weer bely. Maar God is God oor die hele aarde. Die hele aarde behoort aan hom. Ons sê dit en ons bely dit. En die kerk behoort aan hom. Die kerk is God se kerk, dis Jesus se kerk. Sherwood gemeente behoort aan hom. Nie 'n mens nie. Dan God se gees is aan die werk. Ook hier tussen my en jou. God se gees bring ook mense terug na hom toe. Ook dalk terug na die kerk toe. Julle, die kerk gaan deur 'n baie moeilike tyd. Ja, die kerk waarvoor ek bitter lief is. Ek is 'n NG Kerk dominee. Ek is verskriklik lief vir die kerk. Ek dink ook ek's baie lojaal aan die kerk. Maar die kerk gaan deur 'n baie moeilike tyd. En die Here deur sy gees moet ons vashou. En moet mense terugbring na die kerk toe. Moet mense ook terugbring na hulle plaaslike gemeentes toe. En vir ons wat in Sherwood gemeente is, beteken dit na ons gemeente toe. Mense is bang om kerk toe te kom, né? Party mense het net so gemaklik daarmee geraak om nie kerk toe te kom en dit het eintlik niks met die virus te doen het nie. Dit het eintlik met hulle gebrek aan geloof te doen. Maar ek en jy kan bid dat die Here deur sy gees werk om ons vrees weg te vat, dat die Here deur sy gees werk om ons weer aan hom te bid. Kom ons vertrou hom daarvoor. Ja, en kom ons bid maar oor al die goed van die virus. Ons is onseker oor wat gaan gebeur. Elke keer as ons hoor die president gaan praat, kry ons omtrent nagmerries oor wat kan gebeur. Maar ons toekoms is in God se hande. Ons toekoms is veilig by God. Amen.
Geliefdes, kom ons bid hierdie mooi gebed saam, wat Augustinus in die 5de eeu gebid het. God van ons lewe, dit is daardie waarin die laste wat ons dra, ons skouers skaaf, die pad vaal en eindeloos voor ons uitstrek, die wolke grys en bedreigend bo ons hang. Dit is die daai, Here, waarin die musiek in ons lewe stil geword het, ons harte seer en eensaam is, en ons alle moed en hoop verloor. Kom tog, Here, laat die lig weer skyn oor ons pad. Hef ons oë op na waar u beloftes teen die horison geskrywe staan. Stel ons ore in op die klank van hoopvolle musiek en gee ons 'n gevoel van een wees met die geloofshelde wat volhard het tot die einde. Dan sal ons die moed hê om ander te bemoedig. Hulle wat saam met ons die strawwe lewenspad loop. Ek vra dit tot eer en verheerliking van u heilige naam. Amen. Vriende, mag jy 'n mooi dag hê. Dit is vakansiedag. Mag jy dit geniet, mag jy tyd met die families geniet. En ons wil regtig namens die gemeente by u pleit. Kom ons wees versigtig. Kom ons wees veilig. Kom ons bid vir hulle wat deur hierdie virus geraak is. Kom ons pas onsself op. Omdat ons eintlik mos aan God behoort. Amen.